10 and 7. Hulle sit net so die presenters. Hulle kyk asof die teleprompter. Asof iets gaan gebeur. Fokol gaan gebeur, want ek sê daar nie. Ek sê, as jy nie vir my het daar nie, dan gaan fokol gebeur, die ding gaan bom. Gaan bom. Ja, want ek is klaar model. Maar ek is ook 'n newsreader. Maar nee, nie fokol luister vir my nie. E.L. James het nie geweet wat haar geslat het nie. Ek sal op Facebook iets skryf wat die woord bevat, dan is daar altyd 'n tannie van die Noordgemeente wat 'n gemoedsbekakking het en oh, hy het gesê, hoorie boetie, eet jy maar daai mond? Fok tannie, nee, met my hol. Natuurlik eet ek my fucking mond. Is die enigste woord wat met 'n P gespel word in Afrikaanse taal wat verwys word na die P-woord. That's fucking unfair. Hierdie video gaan oor hoe jy kan jammer sê vir iets wat jy nie gedoen het nie. Okay, hoor my uit. As hier 'n persoon nou voor jou staan wat deur baie erge trauma of vernedering was, soos molestering of verkrachting of aanranding of enigiets hektiek wat te doen het met vernedering van jou menswees, net soos hoe apartheid die vernedering van die menswees was, dan sal jy vir daardie persoon sê, ek is jammer dat hierdie met jou gebeur het. Dit is nie regverdig dat dit met jou gebeur het nie. Die wasmasjien. Min dinge in die lewe sê ek is 'n volwassene, soos om jou eerste wasmasjien te koop nie. Die lyne, die knoppies, die liggies, die kompartemente. Die sagte gedreun van 'n bondel wasgoed wat gewas word. Maar in die hande van 'n idioot is dit 'n totale f***op. My verhouding met my wasmasjien het nie baie goed begin nie. Dit was nie 'n love at first sight tipe storie nie. En welkom by my YouTube channel. My naam is Julie Pooley. So vandag se video gaan 'n bietjie anders wees. Ek en my vriendin Kara gaan vandag vir julle 'n video maak in Bergvallei. So ons gaan net dares doen. So ons het vir julle almal vanoggend op DM gevra. Ons dare julle om net randomly na iemand wat jy nie ken nie toe te hardloop en daardie persoon 'n drukkie te gee vir 3 sekondes. Ja. Kan ek help? My sleutels in my kar toegesluit. Het jy miskien vir my 'n draadhanger? OK. Ek maak 'n protein shake. Nee, hierdie kak is nie vir my nie. Ek laat dop en pudding. Ek kak eerder 'n steady as om met hierdie fucking pain en punishment deur te gaan. Fok. Hierdie vervlakste Magda, weet jy, sit links ek en agter my rug, koeksusters bak en dit net vir ou Frik gee. Haar worshond is ook dood en sy vertel tog vir niemand nie. Sy bel my net so uit die bloute uit en dink ek gaan met haar praat. Nee, ekskuus. Kyk maar. Kan ek net vir jou sê tog, by die bazaar het Magda het gaan koop by die Spar en gesê dis haar eie. Ek het nie tyd vir Magda in my lewe nie. O, nou is ek nou dus vir braai hoor. Susan. Ja, maar as ek maak coke. So skreeu so weer my lief. Ons ek net amper dood te sê. I'd like to introduce myself. You are nice to call and this is the alternative to up and your master crash. Yeah, this is alternative. He's not a robot. Fucking cake! En hierdie tannie het haar moer lelik vir my geplek. Bye. Maar agter sy sê, fucking nee, fucking nee, nee. Beloftes breek. Fishing, visvang, soos die Indianer dit noem. So net al jy sal, so net daar sê. Patom. Agatay. Agatay. Jy kan met hom loop. Wow, links, bietjie links. Nee, fok jou, daai ou wat vir jou kyk, se die ander links. Wow, laat hy val. Het jy gelos? Nie tos nie, los! Gone, fuck him gone, Vrystaat! Vat dit! Vrystaat! Bring die wins! Start die bakkie en bring die fucking winch. Bring die fucking harpoen. Spyker! Jy moet hom duik. Is 'n semonolosies en kromonolosies dis Christus Christus. O, fok. Fok. Mariaan! Doen dit aan! Doen dit aan! Hi, hello. My name is Walter, and welcome back to my season episode. So we are here in Plett, and this is the outside of our hotel room. I decided to still keep this hairstyle because I tried the fuckboy hairstyle and it just didn't work. I wasn't getting the bitches as I wanted to. So this video is going to focus on Jacob Gedleyihlekisa Zuma. Now, for those of you that don't know, Gedleyihlekisa means the one that grinds his opponents into the ground with laughter, as you can see here. Just talking about life and talking in general.